Ek wil net vir tannie Nicoline de Meyer vra om net hier voor by my te kom staan asseblief. Het is vanmôre vir my 'n voorreg om eer aan hierdie vrou te bring vir dit wat sy in hierdie gemeente gedoen het. Ek ken tannie Nicoline nog nie so lank nie, ons is nou maar nog net 'n jaar wat ek vir haar ken, maar sy het baie lank in hierdie gemeente diens gedoen. En toe ek so vir die Here vra, wat moet ek vir tannie sê? Toe gee die Here vir my hierdie woord, so ek wil dit vir tannie lees vanmôre. Dis in 2 Tessalonisense 1 vanaf vers 2. Mag die genade en vrede van God ons Vader en van die Here Jesus Christus met jou wees. Suster, dit is gepas dat ons altyd vir God dankie sal sê vir jou, want jou geloof het net aanhou groei en jou liefde vir almal word net groter. Gevolglik vertel ons self met trots in God se gemeente hoe jy volhard en glo onder al die vervolging en swaar kry wat jy verduur. God sal die dinge wat jy deurgemaak het om te wys dat hy regverdig is, dit sal daarop uitloop dat jy waardig beskou sal word om in God se koningsheerskappy te deel. Toe ek hierdie gedeelte so lees, toe ervaar ek dit is wat die Here vanmôre vir jou sê. Hy is trots op jou, tannie Nicoline, vir dit wat jy in die gemeente gedoen het. En ek weet, soos wat ek al gehoor het, jy het deur moeilike tye gegaan. Jou seun se siekte en allerlei ander hartseer dinge. Hulle het jou kar gesteel toe ons net hier gekom het ensovoorts. Wat jy deur gegaan het, want te midde van al daai goed het jou geloof gegroei en jou liefde vir mense, jou omgee vir mense. Tannie Nicoline maak nou klaar op ons rade en sy het op die Welsyn die Sustersraad vanaf 1970 gedien. So dis 45 jaar wat sy op die rade gedien het. En sy was die visievoorsitter vir 24 jaar van die Welsynraad. En dan het sy van 2003 het sy toe begin dien op die senior raad van die gemeente. Toe het jy na hoër hoogtes toe gegaan. En sy waar sy van 2006 die visievoorsitter van daardie komitee is. Sy was ook betrokke by die Susters Bidbuur se verversingsraad, so lyk my hulle het gekoek en tee elke keer as hulle gebid het. En sy het ook gehelp by die begrafnisse se verversings wat voorsien is. En sy het was ook by die deurwagters betrokke gewees vir baie jare, maar in Gesina gemeente is sy vanaf 1958 af is sy lidmaat in hierdie gemeente. So van 'n tiener tot 'n senior, dis 'n eer. En dan hoeveel pastoorsvrouens het jy ondergestaan? Het jy vir my gesê, ek kan nou nie meer onthou nie. 12 pastoorsvrouens onder wie sy gewerk het in hierdie gemeente. So tannie, ons wil vir jou sê baie dankie vir dit wat jy in hierdie gemeente ingeploeg het, vir al jou tyd en al jou ure. En ek weet, ons pastoorsvrouens druk baie keer op gewillige donkies baie hard en ons steun op julle. So namens 12 pastoorsvrouens wil ek vanmôre vir jou sê baie dankie. Mag die Here jou ryklik seën. Ons salueer jou vir dit wat jy gedoen het in hierdie akker. En mag jou kroon in die hemel eendag so groot wees en waarmee jy God gaan verheerlik en sy heerlikheid gaan staan om hom te loof en te eer. Baie, baie dankie. Dankie, liefde. Kom ons gee vir hom. Dis 'n ware prestasie. Sy is amper langer op die raad as wat ek oud is. Dis verskriklik. I come to the garden alone while the dew is still on the roses, and the voice I hear falling on my ear, the Son of God discloses. And he walks with me, and he talks with me, and he tells me I am his own. And the joy we share as we tarry there, none other has ever known. And he walks with me, and he talks with me, and he tells me I am his own. And the joy we share as we tarry there, none other has ever